Wat sal jy doen as ek vandag vir jou 'n miljoen rand gee? Wel, ek het hierdie vraag al baie gevra vir entrepreneurs en mense rondom my. En baie mense sê, ek sal 'n nuwe kar koop of ek sal 'n strandhuis koop. En dit is 10 teen 1 hoekom hulle nooit die miljoen rand sal hê nie. Maar baie mense sê, Albert, ek sal in eiendom belê of ek sal 'n besigheid begin of ek sal 'n mixed investment fund belê. En as dit jy is, het ek 'n opvolgvraag vir jou. Wat doen jy dan heidaglik met jou 10 rand? Met jou 100 rand? Met jou 1000 rand? Wat doen jy heidaglik met jou 1 rand? En hoekom verskil die antwoord? Want mense is baie maklik om te sê as ek 'n miljoen rand het, sal ek in eiendom belê of ek sal 'n besigheid begin of ek sal 'n investment fund belê en die regte ding doen. Maar dan met hulle 100 rand koop hulle goed wat hulle nie eens nodig het nie. Hulle mors sommer net hulle 10 rand of hulle 1 rand en hulle bekommer nie eens waarop hulle dit spandeer. Jy sien, 'n miljonair kan net 'n miljonair word. 'n Miljonair kan net sy eerste miljoen maak as hy weet hoe om 100.000 rand te maak. En hy kan net sy eerste 100.000 rand maak as hy weet wat om met sy 10.000 rand te doen. En hy kan net sy eerste 10.000 rand maak as hy weet hoe om sy 1000 rand reg te spandeer. En hy kan net sy eerste 1000 rand maak as hy weet hoe om sy 100 rand reg te bestuur. En hy kan net sy eerste 100 rand maak as hy weet hoe om sy 10 rand reg te gebruik en hy kan net by die eerste 10 rand uitkom as hy weet wat om met sy 1 rand te doen. Jy sien, wys my wat jy doen met jou 10 rand en jou 100 rand. En dan sal ek vir jou kan sê of jy sal weet wat om te doen met 'n miljoen rand en of jy ooit by daardie punt sal kan uitkom. So begin jy jou 10 rand en jou 100 rand reg te gebruik. En nou kan jy vra Albert, maar hoe doen ek dit? Hoe kan ek 'n property koop met 10 rand? Hoe kan ek in 'n eiendom belê met 100 rand? En dit is baie maklik. Jy maak 'n investment fund oop, sommer op jou banking app en jy noem hom my eerste eiendom. En nou as jy jou 10 rand insit, begin jy vandag al met 10 rand jou eerste eiendom koop. Want elke 10 rand wat jy insit, word 100 rand. En elke 100 rand wat jy insit word 1000 rand. En elke 1000 rand wat jy in jou investment fund insit wat jy genoem het my eerste eiendom word 10000 rand. En dan 100000 rand en dan uiteindelik kom jy by die punt uit wat jy jou eerste eiendom kan koop. So gebruik jou 10 rand reg. Gebruik jou 100 rand reg. Gebruik jou 1000 rand reg. En dan sal jy sien, jy sal uitkom by die miljoen rand.